Die ware mening van heiligheid. Ons het die week voorverlede week gekyk dat die liefde van die Here dring ons om hom te dien. Die liefde wat hy op die kruis gehad het om ons te sterwe, daardie liefde sit hy in ons en hy dring ons daardeur om hom te dien. Onthou jy, so 2 weke terug het ons dit gepreek. Nadat ons deur die liefde gedring is en die Here se voorreg sien, moet ons nog iets ekstra doen. So met ander woorde, die Here kom doen alles van sy kant af. Gee die begeerte in ons hart, sit die liefde in ons hart, doen alles goedes. Maar dan moet ek en jy iets doen. Nou kom ons kyk so vinnig wat dit is. Ek wil nie vanaand daarby staan nie. Ons het by iets groots wat ons moet uitkom. En dit wat ons moet doen, is om 'n afgesonderde lewe vir hom te leef. Met ander woorde, ek moet my afsonder. So bly, Geheilig. Vanaand, hy besluit September maand, hy gaan hom afsonder vir die Here. Hy gaan die ou broedersbond los. En hy gaan oorstap na Jesus Christus se kant toe en in afsondering hom bekleed met Christus en niks meer met die ou wêreld te doen hê. So die ou dinge het verbygegaan. Ja, kyk, alles het nou nuut kom word, sê die woord van die Here vir ons, né? Prys hy dan. So, die stap wat ek en jy as gelowige moet doen, is om 'n afgesonderde lewe te leef. Wat is afgesonderheid? Gehoorsaamheid aan God se woord op alle vlakke. Nie net waar jy voel dit moet gedoen word nie, maar op elke vlak van die woord in gehoorsaamheid in te kom. Daar's net 2 paaie in die woord. Ongehoorsame pad, gehoorsame pad. Ongehoorsame pad is Israel wat in die woestyn moes ingaan. Almal moes sterwe wat en almal wat geloof gehad het in die begin, en hulle kom en hulle neem die land Kanaan. So dis die 2 weë vanaand vir jou en my. 2 weë is nog altyd daar. Die boom van die ewige lewe, die boom van die kennis van goed en kwaad. Amen. Die een pad lei na die ewige dood, die ander pad lei na die ewige lewe. Dis nog altyd daar. Geregtigheid, ongeregtigheid. Daar is altyd nog steeds die 2 paaie waarom ek en jy moet wandel. Nou moet ons kies. Dis wat ons kies. Die ou broederbond is die naam vir ongeregtigheid en al die slegte goed, negatiewe goed. Maar omdat ons hier by die Here uitgekom het ons by die positiewe kant uitgekom. Nie meer negatief nie, positief. So alles wat ek nou praat, sê, doen, my dade, my handel, my wandel, dit word positief. So as 'n ou nog negatief met jou praat, beteken dit sy een been is nog daar by die ou broedersbond besig. Daarom is 'n ou kom negativiteit, met negativiteit by jou kom, en hy wil negatiewe goed met jou praat, of negatiewe goed vir jou sê. Jy weet, 2 ouens sit in die tronk. Die een kyk in die modder, na die reën, en die ander ou kyk na die sterre in die hemel. Jy kan kies watter een jy wil wees. Jy kan die negatiewe ou bronpot wees, dan sê ek vir jou, die Vader is nog steeds hierdie ou, van die ou broedersbond. Of jy kan die positiewe gelowige word, wat geloof in Christus het. Want hy sê, deur die geloof in Christus sal ek en jy gered wees. Met ander woorde, ek kry geloof in Christus, want ek het nou nie, ek stap even nie oor na die nuwe broedersbond toe nie. Ek kom hier dat om myself te bekleed met Christus. Want Jaapie wil nie meer sê nie. En die ou broedersbond, sy sê, het op baie gekarniffel. Klomp littekens gegee van die ou wêreld. Ou broer Gerrie kan jou vanaand 'n klomp littekens wys. Ou broer Johannes kan jou vanaand 'n klomp littekens wys van die ou broedersbond. Amen. Waar ons gesny is, seer gekry het. Waar kettinge om ons was, geboei was, in gevangenskap, in tronke gegooi was. Maar vir die verkeerde redes. Ek wil vanaand vir u sê, vir daai redes het ek nie geen, die loon wat ek daarvoor gekry het, was die sonde. Die loon vir die sonde is die dood. Maar omdat ek uit dit uitgekom het, toegelaat het, dat Christus my pad langs kom, my lossny. En vir my sê, nou is jy vry om te gaan. Jy is vry om te kies wie jy nou wil dien. As jy wil teruggaan in die sonde toe, dan doen jy dit. Maar as jy my wil volg, kom, tel op jou
die kruis en volg my. En elke ou wat vanaand hier sit, het daai keuse een of ander tyd in sy lewe gemaak. En daardie keuse was om Christus te volg. As ek dink aan Simon van Sirene vanaand, dan sien ek, hier kom hierdie ou verby gestap. Die skaar daar in hierdie pad, die Via Dolorosa wat op pad is na Golgotha se heuwel toe. En hier is Christus stukkend geslaan en hy loop met hierdie kruis op hierdie pad. Elke nou en dan val hy, staan hy maar weer op, draai maar weer die kruis. Simon van Sirene kom verbygeloop. Hy wil niks met die besigheid te doen hê nie. Hy het daar 'n missie. Hy het vir die eerste keer in sy lewe genoeg geld gekry om daar by die tempel uit te kom en te offer, 'n skaapie te koop of wat ook al, en sy 2 seuns en hier gaan hulle verby. Hy word gedwing in diens. Ek wil vanaand vir u sê, die punt wat ek wil maak is, as jy God nie wil dien nie, sal jy gedwing word. As hy jou geroep het, voor jou moeder skoot, voor die grondlegging van die aarde, sal hy jou dwing om hom te dien. Amen. Al moet jy sonder 'n been in die hemel ingaan, al moet jy met 'n reistool in die hemel ingaan, as God jou geroep het, hy het jou uitgekies, want dit is God wat ons trek, met die Seun, hy trek ons na hom toe. As hy jou uitgekies het en jou trek, maak die saak waartoe jy vlug nie, maak die saak hoeveel walvisse jou insluk nie. Wil ek vanaand vir jou sê, as God 'n roeping op jou lewe het, my broer, draai dadelik om, kom terug en volg die Here. Moenie weghardloop, want een of ander tyd gaan jy in 'n muur vashardloop. En daai muur gaan die grootste ellende in jou lewe vir jou bring. So kom vanaand, ons maak 'n keuse. Ou broedersbond, alles wat sleg en negatief is, skinder, al die goed kry jy hier by ou broedersbond. As ons oorstap na Christus toe, as ons verlos van al daai goed. Wil net 'n punt maak hier, dat jy net kan verstaan, waar is ons vanaand en waarmee ons besig is. Right. As ek hier by Christus kom, dis heiligheid wat ek nou deelagtig gaan word. Daar by Satan is alles onrein, vuil en alles. Onrein duiwel. As die Bybel vir jou sê, 'n onrein duiwel, dan moet jy weet, die duiwel is nie net 'n duiwel nie, hy is nog 'n onrein duiwel ook. Daai ding is baie sleg. En tog, terwyl ons daar was, het ons saam met hulle gesit en drink en saam met hulle gekuier. Maar dank God, hy kom ons pad langs en hy trek ons na hom toe. Ou Gerrie het 10 jaar gespook aan daai lyn. Ek sê jou sê, dit was 'n dik stuk gat daai. Dit het nie gebreek nie. Daai hoek was diep in, want party was verlore langs die pad. Maar ek sou sê, die Here het hom getrek, want die Vader trek jou. Nou die Here hom ingebring. En hier waar hy nou ingebring is, dis waar ek wil oor praat vandag. Dis waar hy ons nou bring. Hy bring ons nou om die heiligheid te soek. Die heiligheid uit te vind. Stem te hoor. Praat met jou. Doen dit. Moenie dit doen nie. Daai, kyk wat doen daai ou. Leer 'n les daai, dat jy dit nie doen nie. Moenie jou kop hier stamp nie. Dit bring jou in die heiligheid in. Hierdie ou wat 'n sonde is, word gestraf, want hy is 'n sondaar. Vir sy sonde. Hierdie ou wat by Christus is, hy word gedissiplineer, want hy is 'n kind van God. Daar's 'n verskil tussen straf en dissiplineer. Dissiplineer is die Heilige Gees jou nog genadig, maar straf is 'n vonnis wat oor jou uitgespreek is, omdat jy nog onder die wet is, jy het nog nie onder die genade van Christus ingekom nie. Kan jy verstaan? Straf, as jy oor die stopstraat ry, die kaartjie is R500, sal jy R500 betaal onder die wet, want dis die straf. Onder genade by Christus, as ek oor die stopstraat gery het, en ek kry 'n kaartjie, nou kan ek die R500 kaartjie vat. Ek kan gaan vra vir vergifnis. Ek kan sê ek is jammer, ek het die stopstraat nie gesien nie, op watter manier dit ook al mag wees. En die advokaat kom, en hy sê vir my, okay, ek haal R300 van die kaartjie af, jy moet net R200 betaal. Dis wat genade kom doen het. Onder die wet is daar geen wegkomkans nie. Die wet slaan dood en maak klaar met jou. Ek dank God vanaand vir Jesus Christus. Amen. Terwyl ons hier besig was om te sterwe, verseker dood te gaan, toe kom Christus ons pad langs. En hy draai om en hy sê, kom, volg my. Jy was dalk nog besig soos Petrus, om die nette te vleg hier langs die water, maar jy hoor die stem,
En hierdie stem praat tot in jou hart. En hy sê, kom Petrus, volg my. Vanavond, of wanneer ook al die Here by jou gekom het, kom Gerry, volg my. September maand het Gerry net besluit, ek los hierdie nette. Ek staan op, ek gaan nie langer meer 'n visserman wees nie. Ek gaan nou vir die Here visse vang. Halleluja! En ek los gekom van die ou broedersmond. Baie van ek nie. Het hierdie stem gehoor, wat sê, kom, volg my. En daarom is ek en jy vandag nie. En ek wil vanavond benoem, wat gehoorsaam was, om te luister toe die Here praat, en sê, kom, volg my. Gehoorsaam was, toe hy so omdraai. Hy het nie eers gepraat al met jou nie. Jy het hom net in sy gesig gekyk, so Simon van Sirene. Maar toe hy hom kyk, toe tel hy die kruis op. En hy dra hom saam met Christus. En elke tree was nie meer vir hom 'n straf nie. Elke tree was nou vir hom iets wonderbaarliks. Dit was 'n liefde wat hy Christus se oë gesien straal het. Dis was iets wat hom getrek het. Ek wil net vanaand vir u sê, Simon van Sirene kom uit die deel uit waar die swart mense gebly het. Ja. Dis so. Ek wil maar net vir 'n party ou sê, Rachel, die ou wat Christus gehelp dra aan die kruis, was 'n swart man. Okay. Dis 'n swaar een om te sluk vir baie. Nou het my babbel gebars. Prys God, kom ons begin ek deur. Okay, so deur die Here se liefde sit ons onsself eenkant weg afgesonder. Weereens, jy en ek kan dit nie doen nie. Dis God se liefde in ons wat ons laat 'n afgesonderde lewe vir die Here lei. Dis nie jy en ek kan niks uit onsself doen nie. Ek wil iemand dit baie mooi duidelik verstaan vandag. Want sodra jy iets uit jouself doen, word dit werke. Amen. Dit is so. Halleluja. Jy kan dit nie verdien om hemel toe te gaan nie. Want dis werke. Amen. Ek en jy kan niks doen om dit te verdien. Om vir die Here te sê, ja, maar Here, ek het dit gedoen. Ek verdien dit om hemel toe te gaan nie. Jy kan nie, want net geloof in Christus Jesus, dis al wat jou hemel toe kan vat. Geen werke nie. Ek wil dit mooi verstaan. Want baie van ons in die gemeente verstaan nie hierdie konsep nie. Ons wil iets doen om die Here te beïndruk. En ons dink daardeur kan ons hemel toe gaan. Jy kan nie. Jy kan nagte deur bid. Jy kan weke vas. Nie soveel van daai goed kan jou hemel toe vat. Jy kan jou nader aan die Here bring. Dat jy op 'n punt kom om jou sondes te bely. Om te sê, Here, hoe kon ek so dom wees? Om te dink ek kan my pad verdien hemel. Amen. Staan nie vanaand wat ek vir u sê. Daarom wil ek vanaand vir u sê, goeie werke is goed. Maar goeie werke gaan u nie hemel toe vat nie. Want jy kan nie deur werke ingaan. Jy kan net deur geloof in Christus by die hemel. Okay, jy verstaan dit? Jy kan niks doen. Dit beteken nie dat jy nou niks in die kerk moet doen nie. Jy het 'n funksie in die liggaam. En daardie funksie moet jy vervul. Okay, dit het niks met die geloof te doen. Ek wil sê dit het alles met geloof te doen, laat ek liewer so sê. Want sodra jy agterkom, hey, ek is in 'n liggaam. Ek is deel van die liggaam. Dan begin jy as orgaan werk in daardie liggaam. Want 'n liggaam met een nier, hy kry maar swaar. En die ander nier is nog half gekraak en hierdie ou liggaam is ook maar net aan die gang. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir u sê? So elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid om jou plek in te neem vir dit wat God jou geroep het. Okay, prys die Here. Ek gaan net gou vinnig deur. Ou Testament. Ons van die Ou Testament. Ou Testament onder die wet was die priester se verantwoordelikheid om sy plig te aanvaar. God het vir Aaron gesê, vir Moses gesê, heilig Aaron en heilig sy seuns, want hulle het 'n roeping op hulle lewe. En dis wat hulle vir my gaan doen. Hulle gaan priesters wees. Aaron die hoofpriester en sy seuns die priesters. Okay, luister mooi wat ek vanaand vir u sê. Dit het nog nooit verander nie.
is ek hier? Waartoe is ek op pad? Dit is my plig om dit uit te vind. Ok, so my roeping het nog nooit verander nie. Ek het wel onder die wet uitgekom, ek het hier onder genade ingekom, maar daar's nog steeds 'n roeping op my lewe. My roeping is dalk om 1 miljoen siele op my leeftyd op hierdie aarde te red en nader te bring as 'n instrument van die Here om hulle gered te kry. Dis dalk my roeping. My ander ou se roeping is dalk om 5 mense tot bekering te bring. Ander een se roeping is dalk om 1 ou tot bekering te bring in sy leeftyd op hierdie aarde. Ander ouens is weer geroep met 'n barmhartigheidsvrug of 'n vrug. Hoor jy, hulle sal alles in die kerk doen wat werk aanbetref. Hulle sal, as is Betty, hulle sal alles doen. Hulle sal die mop vat, hulle sal die kombuis ram, hulle sal die koppies en die tee, die koffie en die koekies, hulle raak ongelukkig as dan die koffie en koekies en tee sien. Dis hulle roeping. Verstaan nie wat ek vanaand vir u sê. En hulle is op hulle gelukkigste as hulle self kan uitleef in dit hulle roeping waarvan God hulle geroep het. So as jy vanaand in 'n roeping sit en jy's kinderlik ongelukkig in daai roeping, dan beteken dit jy's nie in die regte roeping nie. Want God roep jou, hy rus jou toe en dan stuur hy jou. En as jy gaan, dan as jy terugkom sê hy vir jou, het jy enigiets kort gekom? Nee, Here. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir u sê? So as u vanaand hier sit en u is ongelukkig in dit wat u doen, dan wil ek vir u sê, kom daar uit. Want jy is nie in die roeping waarvoor God jou geroep het. Ok, sit reg. As dit vir jou 'n stryd is om te preek, hiervoor is dit nie jou roeping. Jy is nie geroep. Dis dalk vir jou, jy's 'n bidder. Want dit frustreer jou om te preek, want jy wil liewer bid. Ek praat nie van ouens wat wil wegkruip in die bidkamer en niks wil doen. Onthou dit, daar's party vir hulle ook. Maar dit gebruik is 'n skuifmeel. Kruip in die bidkamer weg. Ja, ek is 'n bidder. Maar jy hoor hom nooit bid. Ek praat nie van dit. Ons moet onsself onderskei hier vanaand. Agterkom wie ons is. Nee. So, al wat ek vanaand wil sê. Nou, hierdie pad, ons het oorgestap. Die brug was die doopwater. Dis die brug tussen die ou verbond, die ou broedersbond en die nuwe verbond en die nuwe broedersbond Christus Jesus. Ek moet oor hierdie brug gaan. En hierdie brug is om gedoop te word. As ek nie oor hierdie brug gaan van die doopwater nie, dan kan ek nie by die nuwe broedersbond uitkom nie. Ek kan dit sê, ek glo dit, ek kan al hierdie, maar ek wil vanaand vir u sê, die enigste ou wat hierdie kant van die brug is 'n dooie. Amen. Is 'n dooie Japie. Want Japie mag nie lewe nie. Christus moet gestalte in hom kry. En daar's net een manier om Japie dood te maak en dis in die doopwater om hom te verdrink. Amen. Want die doopwater is die graf. Amen. Waarin Jesus Christus moes gaan. Kan jy vanaand dit verstaan? Wil jy dit mooi verstaan? As ek dus met ander woorde op die kruis saam met Christus gesterf het, want dis die eerste stap. Ek neem hom aan en ek sterf saam met hom op die kruis. Nou is ek gelyk. Want ek is ons nou gekruisig saam met Christus. Ek is dood. As ek nie gou begrawe word nie, dan gaan ouers so loop na my. Want ek gaan begin ry. Ek gaan naderhand begin ontbind. Ek moet in die graf kom. Daarom het hulle Christus afgehaal by die kruis af. En Josef van Arimatea het gegaan en het sy graf gevat en hy het hom daarin gaan neerlê in sy graf en daar's 'n groot klip voorgerol die teen die Here stoel. Want Christus moes begrawe word. Hy kon nie langer daar hang nie. Hy sou begin ontbind. Op die derde dag, toe hulle by die graf kom, toe sy leeg. 'n Engel van die hemel het gekom, die klip weggerol, sodat die ouens wat buite is, binnekant toe kon sien. Dit was nie om Christus uit te haal nie. Christus was lank al uit. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? Amen. Right, so. Nou is Christus afgehaal, gevat en begrawe. Ek en jy op hierdie aarde, die enigste manier, ons kan sterf op die kruis. Dis die oomblik wat ons hom aanneem en sê, Here, nie meer my wil nie, maar u wil. Dan word die spykers deurgekap en daar gaan jy dood en jy blaas jou laaste asem uit.
Nou word die lijk gevat. Ja. En die lijk word nou in die doopwater begrawe. Die lijk kan ons nie rond lê nie. Die polisie gaan nou dan kom en sê, maar wat soek hierdie lijkie? Wie se lijk is dit? Wie is dit wat dood is? Waar is hy dood? Hoekom is hy dood? Waar moet hy begrawe word? So, as jy nie gedoop is, kan jy nie by die nuwe broederbond uitkom nie. Jy kan nie laat Christus in jou gestalte kry nie, want hy kan net gestalte kry in 'n dooie. Amen. Amen. Hy kan nie terwyl jy nog lewe nie. Daar's nie plek vir hom nie. Jy verstaan vir hom? Ok, dan ons mag so deurwerk. Vat hom so stuk, reg. So God. Amen. Van hier af mag niemand, of laat ek hierdie stukkie voor dit lees. Wanneer ek hierdie heiligheid aanvaar, ek is nou deur die doopwater, en nou kom ek hier by die voorportaal, en ons het so verduidelik. Hierdie is die heilige deel, en die allerheiligste deel is daar. Ek wil by die allerheiligste deel uitkom. Ek kan nie daar uitkom, as ek nie 'n geheiligde lewe leef nie. So met ander woorde, nou trek die Here my. Want hy wil hê ek moet heiliger word soos hy sê, wees heilig, want ek is heilig. Ek kan dit nie reg kry nie, maar hy in my kry dit reg. Ok, nou trek hy my. Nou kom ek hier, en nou gaan ek hier oor, en ek gaan in die heilige deel in. Halleluja. Nou word ek ontvang die dooping van die Heilige Gees, alles. En hy sê, wanneer ek die Heilige Gees ontvang ek krag. Krag om wat te doen? Om 'n geheiligde lewe te leef. Want sonder die krag kan ek dit nie doen nie. Ok, die geheiligde, die krag is om, soos broer Gerry, te sê, my broer, vat hy brief terug waar hy vandaan kom. Kan jy verstaan? Dit is wanneer jy krag ontvang het. As jy nog nie daai krag gekry het nie, het jy nog nie die Heilige Gees in jou nie. As jy bly teruggaan na jou ou sondes toe soos 'n hond, wat teruggaan na sy uitbraaksel toe, het jy nog nooit die Heilige Gees in jou deelagtig geword nie, want jy het nie krag nie. Amen. Hoor jy vanaand wat ek vir u sê? Kerk. Right. Dis 'n swaar een verby. So die oomblik wanneer ek nou hierdie besluit geneem het, ek is oor die brug en ek is nou in Christus Jesus. Daar's hy. Halleluja. Wat gebeur nou? Is my hande nog my hande? Is my voete nog my voete? Is my ore nog my ore? Is my oë nog my oë? Wat sê Job? Hy sê ek het 'n bond met God gesluit met my oë. En ek kyk net dit wat God wil hê ek moet sien. En ek kyk na geen onheiligheid. Hulle gaan nie op internet, op die komputer of op die selfoon nie. Hulle doen nie sulke goed nie. Want hulle het oorgestap van die ou broederbond. Die ou broederbond doen daai goed. Die nuwe broer Christus, hy doen dit nie meer nie. En ek is in hom, so ek doen dit ook nie meer nie. So wat gebeur nou? My hande, my voete, my oë, my ore, dit behoort nou aan wie? Christus. Want Jakob se wat hy gehad het, is begrawe. Hy het dit nie meer nie. As hy nou wil lewe, moet hy Christus se lewe aanneem, want is net Christus wat in hom kan lewe. Kan jy verstaan wat ek nou vir u sê? So as ek hom nie aanneem nie, sê die Bybel, dat ek nie mag om 'n kind van God te word nie. Aan hulle wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God te wees. Met ander woorde, ek moet gedoop word. Moet ek gespringel word? Glad nie. Want as ek gespringel word, sal ek nooit verdrink nie. Verstaan nie vandag? Jy moet dit net kry. Right, ek is hier in Christus. Ek leef nie meer nie, Christus leef nou in my. Hier nou is op die trein. En hy staan daar, die trein is vol, en hier op die bankies sit 'n paar ouens en hulle speel kaart. Maar hulle is 3, hulle kort 'n 4de ou. Jy het dit al gesê, ek sê dit maar weer. Hulle kort 'n 4de ou. Hulle trek hierdie ou aan die broek en sê, "Hey, kom speel saam met ons kaart." Hy hou die pyp vas. Hy sê, "Ek kan nie." Sê, "Hoekom nie?" Sê, "Nee, ek in die hande nie." Sê, "Maar jy lieg mos. Jy hou dan die pyp vas met jou hande." Hy sê, "Dis nie myne nie, dis nou die Here se." Kan jy dit verstaan wat ek
vanaand vir u probeer illustreer. Jy kan niks meer doen nie. Dis nie meer joune nie. Okay. Maar Paulus sê, sodra ek die goeie wil doen, dan staan die ware by my. As ek my kry dat ek die verkeerde ding gedoen. So met ander woorde, ek gaan elke nou en dan die verkeerde ding doen. Nou wat nou? Wow, uitgeskop. Hy die nuwe broedersbond. O broer, hier is het streng. Hier mag jy eers vir 'n vrou kyk. Dat jy moeilikheid sê Jesus. Dis die nuwe broedersbond. Jy hoef nie nog 'n getuie of 2 getuies te kry voor jy doodgegooi kan word nie. Hier kan jy net kyk en Jesus sê as jy gekyk het jy klaar die daad gepleeg. En jy slaap veroordeel. Genade. Nou wat nou as ek hier droog maak? Wat gaan nou gebeur? Nou draai ek na Jesus toe. Wat onthou? Ja, beleef nie meer. Hy kom net so nou en dan wil hy service. Want hy wil nie doodgaan. Hy wil nie verdrink. So nou en dan kom hy op fase. Sê maar, ja, maar jy is nog hier. Kry jy weer jou voet op hom, dan trap jy hom weer so 'n bietjie af. Verstaan jy? Totdat hy dood is. Want hy gaan altyd op wil kom. Hy gaan kort. Sê hy, leef jy nog? Verstaan jy wat ek vir jy sê? Dis die pad wat ek en jy moet loop, as die ander pad nie. Die taxi voor jou aandry, kom hy. Jy leef nie meer. Christus leef. Kan jy dit verstaan? Dit is so maklik. Maar jy kan dit nie kry. As jy nie doodgaan nie. As jy nie gesterf het sal, hoekom word ons gekruisig saam met Christus? Sê ek is saam met Christus gekruisig. Kom sê dit, ek is saam met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, hy leef nou. My hande is nie meer my hande nie. My voete is nie meer my voete nie. My ore is nie meer my ore nie. My oë is nie meer my oë nie. Ek behoort nie meer aan myself nie. Hy het my gekoop met sy bloed. Dis sy eiendom. Halleluja. Dis maklik. Wat kan nie? Christus sy eiendom. Hy werk nog aan hom. Glo my. Hy werk nog aan hom om te kry soos hy wil hê. Hy moet wees. In perfektheid en is hy besig om hom in te bring. Die geheim is, ek het by die nuwe broedersbond gekom. Sy bloed het vir my versoening gebring. En daai versoening, wanneer ek droog maak, en ek sien my Jaapie is nog hier, dan kan ek na hom toe gaan en sê, Here, help my, want Jaapie is nog nie dood. Hy leef nog. Vergewe my asseblief. Halleluja! En die bloed van die Here kom en dit was dit weg in een oomblik. Dis die geheim hier. Ok, ek het vanmorgen gesê, ek 'n slaaf gekoop het, en ek bring die slaaf by my huis, en ek sluit die deur oop. Nou wil ek net gou vir die lees. Vir u om hom te gekoop het is een ding, maar sy gekniel voor u, en dat hy aankondig sy begeerte om u te dien, dis heeltemal iets anders. Anders, omdat u hom gekoop het, erken hy u reg. Christus het ons gekoop, ons erken die reg wat Christus nou oor ons het, want ek en jy behoort nie meer aan onsself nie. Ok, maar wat is die eindelike ding wat die Here ons sê? Ek gaan dit vir u so lees. Maar omdat u hom lief gehad, al was hy 'n slaaf, al was hy in die tronk, al was hy sleg, en hy het hom nogtans gekoop. Dit maak die verskil. Amen. God het jou, my gekoop deur sy seun Jesus Christus, al was ons hoese. Dis waar die verskil in kom. Verstaan nie? En omdat hy dit gedoen het, daarom wil ek hom dien. Dis nie vir my straf nie, dis nie my broer, ek was dood in sonde. Ek moes net in die vuur gegooi word. Daar gaat hy, in die vuur, en daar brand hy. Dis al wat nog met my moes gebeur het. Maar op daai oomblik, toe kom hy, en hy vat my, en hy sit my hier, in die ewige lewe. Toe ek
kom aanvaar. En hy koop my en hy betaal met sy bloed vir my. Toe kom ek agter, Here, ek was dood. Die magistraat het gesê, vat hom, gaan hou hom vir sy sonde, vir sy oortredinge. En Christus het ingekom en sê, stop die lorry, ek sal in sy plek gaan. Dit is daar wonderlik. Dit is daar wonderlik. Ek wil sê, dit is great. Niemand het dit nog ooit gedoen nie. En niemand sal dit ooit vir u doen. Ek sal jou sê, 'n pa sal dit beswaarlik vir sy vrou doen, of 'n vrou sal dit beswaarlik vir haar man doen. Tot op die laaste punt. Maar Christus, maak nie saak hoe sleg ek en jy was nie, het dit op hom geneem. Maak nie saak of jy nog nie gebore was nie, 2010 jaar terug. Hy het dit net gevat en hy het dit net gedoen. Of wat ek en jy vanaand moet kan stap, sê, Here, U het dit vir my gedoen. Ek worry oor die ou langs my en die ou agter my. Ek worry hoe ek is. Ek was, man, ek was. Ek wil nie dit sê nie. Maar Christus het nie vir my gesê, sorry jongen, ek moet maar by jou verby gaan, want jy is dan baie sleg. Hy het net my goed gevat, om hom geneem. Is dit nie wonderlik nie? In een oomblik, toe ek vry, skoon, sonder sonde. Is dit nie wonderlik nie? As jy dit net kan snap vanaand. Jy hoef nie onder sonde, die hele sonde te weersteek. Jy is vrygemaak. Vrygekoop. Ek is vanaand beslaaf, maar ek het gekies om 'n slaaf te wees. Sy slaaf. Want ek sal nie 'n slaaf wees vir 'n ou wat my kom vrymaak het en oopsluit het. En my hele pad in my lewe verander. Ek wil sy slaaf wees. Glo vir my vanaand. Glo vir my vanaand. Ek wil elke minuut van my lewe, elke sekond van my lewe, wil ek aan hom toewy. Want as dit nie vir hom was nie, ek al lank al gebraai. Kan jy verstaan vanaand? Wat ek vir u probeer verduidelik. Kom ons gaan bietjie verder. Interessante goed hier. Ok, kom ons kyk gou. Hande. Skryf langs hande. Dade. In ander woorde, ek kan nie nou meer goed doen wat nie in die wil van God is nie, want dit is nie my hande. Amen. My mond. Ek kan nie nou meer goed sê. My mond uitspoel oor ander ouens nie. Ander ouens oordeel. Ander ouens kritiseer nie. Dis nie meer my mond nie. Hierdie tong moet die getuienis bring van dit wat God vir jou en my gedoen het. En dis al. Hy is nou 'n werktuig van God se hand. Kan jy verstaan? So jou tong is daar vir die getuienis van Christus Jesus wat hy vir jou en my gedoen het. En daarom sê hy, julle is my getuies. Is vanaand die Here se getuie oor dit wat hy in jou lewe gedoen het. Daar moet Geheilig vanaand die voorkom staan, oor Johannes kom staan. Hulle is God se getuies. Hulle tong praat nou 'n ander spraak, 'n ander taal. Halleluja! Hulle praat 'n hemelse taal, want hulle behoort nie meer aan hierdie koninkryk nie. Hulle het 'n stap oorgeneem. Hulle is in die nuwe broederskap, in die nuwe koninkryk. Amen. Halleluja! Prys hom. Hulle is so stik. Ore is nie asblikke nie. Die ore sê God se woord. Gehoor kom hierdie hoor van die woord. Dis al waarvoor hierdie oor gebruik word. Om die woord te hoor. Die getuienis te hoor van die ouens wat bekeerd is. Dit is al wat nou by hierdie ore moet inkom. Hulle is nou geheilig vir die Here. Jy hoor ou wat miskien sê, "Oh my God, hierdie wat is hierdie? Dis geheilig." Halleluja. Jy is jammer, ek kan nie vir jou luister. Jy by my? Ja. Okay. Ek wil nie nog iets is. Okay, die tong ook om God se lofprysing. Amen. Dis so ek en jy moet of
sing, God prys, of ons moet besig wees om God, om te getuig oor dit wat hy vir jou en my gedoen. Amen. Dis al, daarom het Petrus gesê, laat julle woorde wees asof gebede na God toe. Dan word ek mag nie ander goed praat, wat nie stigtend is vir die nuwe koninkryk. Voete. Ja, wat pastoor, as daai musiek so maak, dan draai jy die voete, dan wil hulle so toe gaan. Ja. Dis nie meer jou voete nie. Amen. Ja, maar pastoor, as ek my kry, dan gaan my voete band. Dis nie meer jou voete nie. Amen. Dis nou Christus nie. Jy het dit vasgekap, juis op die kruis, sodat jy dit nie weer kan gebruik nie. Amen. So as jy nou nog besig is om dit te gebruik, het jy nog nie op die kruis gesterf nie. Ja, maar pastoor, ek is al gedoop, dat jy verkeerd om. Jy moes eers dood. En jy moes vir God sê, hier sê ek, nie meer my wil nie. Hierdie skapie lê nou op die altaar. Vat die woord en sny hom deur. Ons het hoeveel keer die manifestasie gedoen hiervoor, onthou jy dit? Kom lê op die altaar. Ja, kom lê op die altaar. Kom Here Jesus, sny hom tot in murgebeen. En dan loop ons uit en sê ons, waar is die naaldegare? Werk jy die ou toe, want hy is nog nie dood nie. Staan nie, hier is 'n klop ouens met steke hier van ons. Julle gaan dit uithaal. O God. Ok, ek word dit vir julle gesê, dan kom ons kyk vir wie. Exodus 28:36. Halleluja. Kom ons gaan net woord. Halleluja. Jullie moet verstaan, man, sister. Exodus 28:36 tot 43. Kom ons lees dit gou. Dat is 'n mooi deel. Ek wil eintlik sê jy moet dit by die huis gaan lees, die hele deel. Ek gaan net so hier en daar lees. Ek gaan vers 30 lees. Jy moet ook in die borstas van beslissing die Urim en die Thummim sit, dat hulle op die hart van Aaron kan wees, as hy voor die aangesig van die Here ingaan. Die Urim en die Thummim het beteken ja of nee. So in ander woorde, wanneer hy voor God gekom het in die teenwoordigheid van die Here, dan het of die een opgehelder of die ander een opgehelder. Onthou jy, die konings het altyd gesê, waar is die siener? Laat hy 'n woord van die Here vra, moet ons gaan in die oorlog of moet ons nie gaan in die oorlog nie? Nou wonder jy altyd, maar hoe het hulle geweet? Hy het 'n Urim en 'n Thummim gehad, dit beteken ja of nee. En as hy in die teenwoordigheid van God ingegaan het, dan die allerheiligste Deel, die hoëpriester, dan het die Here vir hom die lig dan die een aangegaan, wat ja is of nee is. So daarom het hy teruggekom, en dan sê hy die woord van die Here af is nee. Die woord van die Here af is ja. Gaan maar in die oorlog in, jy sal seef. En jy verstaan, dit is wat gebeur het. Maar kyk mooi, hierdie twee klippies was op die hart van Aaron gewees. Wat sê die woord in die Nuwe Testament nou vir ons? Kom hy sê, die wette is nie meer kliptafels nie, dis nie meer in die ark nie, die wette het nou verander, dis nou op die tafels van julle harte geskrywe. So wie's nou die ark? Hier is die ark, die teenwoordigheid van God. Dis die salwing van die Heilige Gees wat ek en jy dra. Ons is klomp klein arkies op hierdie aarde. Met die teenwoordigheid van God by ons. Staan nie wat ek vanavond vir u sê. Ok, oudtydse manifestasie, Aaron se staf. Was dood, oornag in die inkubator. Volgende môre kom hulle daar, hy het uitgeloop, hy dra bloeisels, sy blare, en hy het amandels. Lewendig geword. God sê vir Moses, vat daai staf, en sit hom oor die twee kliptafels in die ark. So in ander woorde, die wette gaan in die ark. Want hier was Moses besig om die ark van die Nuwe Testament, ek en jy, te manifesteer. So, hy maak die klap oop, die versoendeksel, en hy sit die wette in, hy vat die staf van Aaron wat lewendig geword het, wat Christus symboliseer, lewe uit die dode, en hy sit dit oor die twee kliptafels. Maar hy doen nie net dit nie, hy vat 'n pot, 'n goue kruik,
En hy gaan tel van die manna op, en hy sit dit in die kruik, en hy vat hierdie manna, en hy sit dit saam binne in die ark. En die Here sê, maak toe die ark se deksel. En hy sê, nou gaan julle rol Jordaanrivier toe, kom ek wys jou, vat kan hierdie ark nou toe. Want daar het lewe uit die dood uitgekom. Die dag toe jy Christus in jou lewe aangeneem het, aan jou het hy mag gegee om 'n kind van God te word. So wat het nou gebeur? Hier binne in hierdie ark het 'n staf ingekom, lewe uit die dood, wat Christus Jesus is. Met ander woorde, toe hulle daai ark toemaak, was hy gelaai met atoomkrag. Amen. Toe hulle toe na die Jordaanrivier raak, toe beloof daai Jordaanrivier. Wat moet met jou en my gebeur? Die staf is mos nou hier binne. Die tafels is mos nou op ons harte. So ek en jy het al daai goed. Waar is die brood? Hier is die brood. Ek en jy moet dit net eet. Dis die goue kruik met die manna. Hier is hy. Halleluja. So ek en jy moet dit eet. So wat is nou binne in hierdie ark? Hy's gelaai met atoomkrag. En ek en jy kan dit nie verstaan nie. God's got an army marching through this land. Yes, Lord. Deliverance in the soul and healing in the hands. Amen. Want wat het jy hier binne? Enige Jordaan wat jy teekom, as jy jou tone aan hom raak, moet hy gepak. Ja. En jy stap deur, want dis jy nie. Jy is nie in die ou broedersbond nie. Jy het in die nuwe broedersbond gekom. Halleluja! Nou is dit Christus wat dit doen, nie jy nie. Amen. Prys die Here. Jy kry dit. Amen. Kom ons gaan. Prys die Here. Soms nou, moet dit alweer geblaai. Alright. So, vers 30, die gedeelte. So moet Aaron dan die beslissing van die kinders van Israel gedurig deur op sy hart dra voor die aangesig van die Here. Right. Ek wil nou hier sê, terwyl ons hier is, kom ons staan stil. Wat het ek en u geword volgens Openbaring? Openbaring sê, ons het konings en priesters van die Allerheiligste God geword. Is dit waar? Amen. So met ander woorde, ek en jy is vanaand priesters. En 'n heiligdom, 'n nuwe heiligdom, Christus heiligdom. Hy is die hoëpriester. En ek en jy is die priesters wat saam met hom werk in hierdie nuwe tempel. Lewende stene wat ingebou is, alles, né? Okay. Pilare wat nooit daar sal uitgaan nie. Dis ek en jy nou vanaand. So kom ons kyk nou. Israel was die volk. En die priester moes Israel gedurig weer op sy hart dra. Dis 'n opdrag vir die kerk. Ek en jy moet vir Boetie langs my en Sissie agter my gedurig deur op my hart dra voor God. Dis 'n opdrag. Anders kan jy nie 'n priester wees nie. Kan jy dit sien? Dit staan hier in die Bybel. Kom ons lees dit weer. Party ouens het dit nie gesien nie. So moet Aaron dan die beslissing van die kinders van Israel gedurig deur op sy hart dra voor die aangesig van die Here. Dis so, amen. So as jy nie bid vir jou broer en suster nie, as jy die naam priester nie werd nie. So, dis 'n kwaai. Vers 36. Ek wil nou nie hier stil staan nie, maar miskien moet ons dit maar gou lees. Dit vat so baie tyd om ons dit al behandel, maar die ouens wat dit nog nie gehoor het, kom ons lees. Vers 33. En maak aan die soem van hierdie kleed van Aaron. Wil hy met mooi kleed, kyk, hier's 2 stukke klede wat hy aantrek. Hy trek die rok aan en dan trek hy hierdie mantel bo die rok. So dis 2 goed wat hy aantrek. En jy moet kyk, want hierdie 2 goed staan vir die glorie en die heerlikheid van God. Amen. Dis waarmee ek en jy bekleed is. En ons weet dit nie eers nie. Ons ou gesiggies hang as daar net 'n ou dingetjie oor ons lewe kom. In die tussentyd is ons bekleed met heerlikheid en die glorie van God. Halleluja. Amen. En die duiwel kom trap ons lip net so raak.
As hy te ver hang, dan doen hy dit mos met jou. Dan sloeg jy. Die oeliementjie is al geval. Skoon skeel. Ok, so, vers 33. En maak aan die soem daarvan, van hierdie kleed, granaatjies van pers en purperrooi en bloedrooi kleur aan die soem daarvan rondom. En daar tussenin goue klokkies rondom. 'n Goue klokkie en 'n granaatjie. Met ander woorde, goue klokkie, granaatjie, goue klokkie, granaatjie. So, reg rondom hierdie soem van hierdie kleed wat Aaron aan het. Daar's 'n rede voor. Kom ons kyk gou hier. 35. En Aaron moet dit aan hê om te kan dien. So hy moet die heerlikheid en hy moet die glorie by hom hê. Ons gaan nou kyk wat dit is. Die heerlikheid is die vet van die ram. Dit nou vir u verduidelik in die paar weke wat voor. Sodat u 'n openbaring kan kry, hoekom is daar diere gebruik en spesifiek watse diere? Want daar was 'n rede voor. Sodat ek en jy vanaand en vandag kan weet, wow, dit is wat die Here vir ons kom doen het. Dit was toe, ons het dit nie verstaan nie, nou is dit doen. Kom ons kyk hier. Sê Aaron dit aan hê om te kan dien, sodat die geluid daarvan gehoor word, as hy in die heiligdom voor die aangesig van die Here ingaan, en as hy daar uitgaan, dat hy nie sterwe nie. Met ander woorde, hierdie klokkies het hy aangegaan, die een keer 'n jaar, dat hy hier ingekom, in die allerheiligste deel, agteruit geloop, die gordyn weggevat en agteruit ingegaan, tot by die voel in die donker, want dit was pikdonker hier, want God was die lig wat hier binne was. Tot hy by die ark gekom het, en dan het die ark besprinkel met die bloed, om versoening te doen vir die volk. Ok, jy verstaan dit, ons gaan daarby kom. Skus, ek sê dit nou net gou-gou, dat jy net kan sien. So as hy hier ingegaan het, en die gordyn gaan toe, dan was hy maat hier in die donker. En dan hoor jy die klokkies, kling, die priesters wat in die heilige deel is, hulle kon hoor, maar hy lewe nog. Want sou hy daar ingaan, met sonde, het hy onmiddellik gesterf. Om sy lyf was 'n tou. As die klokkie stil geraak het hulle die tou gevat, dan trek hulle hom uit, onder die gordyn deur, want dan het hy gesterf van sonde. En tog, gaan ek en jy, as priesters, in die teenwoordigheid van God, met ons sonde in ons lewe, soos wat het baie keer bring. Kan nie verstaan, maar hy sou dit nooit waag nie. Daarom is daar nooit 'n hoëpriester wat dood is nie. Hulle sou dit nooit waag, om met daai allerheiligste deel in te gaan, met sonde in hulle lewe nie. So, daar was 'n paar stappe wat moes gebeur het. Die bul moes geoffer word, 2 ramme moes geoffer word, en dan die laaste was 'n mandjie met die brode in, en hierdie brode moes gewy word voor God, as die wyfoffer. Daar's 'n rede vir die bul, 'n rede vir die een ram, en 'n rede vir die ander ram, en 'n rede vir die broodjies, voor God, voor hy daar wil ingaan. As hy daai goed nie gedoen het, dan was sy sondes nie vergewe nie. As ek en jy hierdie goed nie doen nie, dan kan ons nie in die teenwoordigheid van God ingaan, want ons word nie aanvaar nie. Dan word ons offer soos Kain se offer, self, wat voor God wil gaan staan. En dis wat ek met u wil doen, in die tyd wat voor lê, om u te verduidelik, wat elke ding neem. Hoekom het hulle dit daar gedoen? En wat is dit vandag? Wat gebeur vandag? Ok, prys die Here. Is hy nie is Amen. Ok, vers 36. Verder moet jy 'n plaat van suiwer goud maak en daarop grafeer, soos op 'n seelsteen uitgesny word, heilig aan die Here. Dis wonderlik. U sit vanaand hier, ou boetie, en jy weet dit nie, voor jou kom staan, heilig aan die Here. Halleluja. Jy weet wat ons blind, ons sien nie, maar die oomblik wanneer ons Christus aangeneem,
En ons het 'n kind van God genoem. Het ons 'n bordjie voorgekry. Heilig aan die Here. Hoekom dink jy test-drive die duiwel jou so? Hy sien die bordjie voor jou kop. Hoekom dink jy plaai jy die wêreld nie? Hulle het nie bordjies voor hulle koppe nie. Yes, Lord. Hallelujah. Dis hoekom ek en jy in soveel moeilikheid kom. Dis hoekom ons soveel omstandighede skry. Want voor jou kop staan geheilig aan die Here. En ek en jy vergeet dit. En as die omstandighede kom, sê ons, Here, wat gaan nou weer? Jy het geheilig aan die Here voor jou kop. Dis wat aangaan. Kan jy dit verstaan vandag? Die kry dit net. Amen. Ons baie goeie agtergrond. Vers 38. So moet dit dan op die voorhoof van Aaron wees, sodat Aaron die skuld kan dra met betrekking tot die heilige dinge wat die kinders van Israel sal heilig, al hulle heilige gawes. En dit moet gedurig deur op sy voorhoof wees, dat hulle voor die aangesig van die Here welgevalle mag. Maar mooi, die woord is daarom, weet jy, perfect, elke ding nie perfect vir jou. Ons lees nou nog 'n skrifgie. Prys God. Die kan nie Eksodus 29 gaan lees. Kom ons lees net 20 en 21. Want dit is waaroor ons gaan praat in diepte. Wil ek graag aanmoedig om hierdie skrifte te gaan lees by die huis. Want dit is moeilik om hier te kom en jy verstaan nie waaroor gepraat word. Maar as jy net so 'n bietjie agtergrond het, net dit deur gelees het en jy kom hier en jy weet daai ding het ek gelees, is dit wat dit beteken, dan gaan die goed net so oop. Okay, so dit is eintlik jou eie nalatigheid as jy hier kom en jy verstaan nie dit wat eintlik wat aan jou. Okay. So kom ons kyk gou vers 28, vers 20. Jy moet dan die ram slag en van sy bloed neem, dis die tweede ram, en dit stryk aan die regter oorlel van Aaron en aan die regter oorlel van sy seuns en ook aan die duim van sy regterhand en aan die groottoon van hulle regtervoet en die oorige bloed moet jy rondom die altaar uitgooi. Dan moet jy van die bloed wat aan die altaar is neem en van die salfolie en dit sprinkel op Aaron en op sy klere, sowel as op sy seuns en op die klere van sy seuns saam met hom, dat hy heilig kan wees en sy klere, sowel as sy seuns en die klere van sy seuns saam met hom. Waar kom die bloedpleit vandaan? Kan jy dit hier sien? Kan jy dit hier sien? Halleluja. Jy moet mooi kyk. Dit staan hier geskrywe. Want ek en jy het 'n opdrag om die bloed van die Here oor onsself te pleit. Want die oomblik wanneer ek en jy die bloed oor onsself pleit, bewys ons geloof in Christus wat gesterf het op die kruis en sy bloed op die aarde gestort het vir jou en my. So pleit ek nooit die bloed nie, erken ek nie dat Christus vir my gesterf het. Wanneer laas het jy die bloed gepleit oor jou? Sit net 'n bietjie jou hand so op jou kop en sê, Here, ek pleit die kosbare bloed oor my en my gesin en elke een. Dankie. Wat het jy nou gedoen? Ek het 'n erkenning teenoor God gemaak en sê, ek glo dat Christus vir my gesterf het en ek glo in die bloed van Jesus. Amen. Halleluja. So elke keer wat jy dit doen, is dit 'n getuienis aan die hemel en die engele dat jy glo Christus het vir jou gesterf. Kan jy dit verstaan vandag? Kerk van die Here. Amen. Okay. Ons is klaar met daai deel. Kom ons gaan lees net Levitikus 8. Ag, ons bou iets en jy moet dit tog asseblief nie mis nie. Ons kom hier op verstaan en wat gaan as jy is omdat hulle kerk skiet. Jy moet dit verstaan. Jy moet dit snap. Levitikus 8. Kom ons lees. 8.
het hy die brandofferram laat kom. Ag, ek wil net hê ons moet net, kom ons begin by 14. Sal net hierdie stuk lees, as jy dit net kan verstaan, want dis waaroor ons hele heiligheid gaan preek. Vers 14 sê, daarom het hy die sondofferbil laat aankom. Onderstreep, dis die eerste ding wat gekom het. 'n sondofferbil. 'n bil, let wel, dit het 'n bil gevat om die sonde te vergeef. Dit het die bil. Dit het die grootste dier gevat wat daar was om die sonde weg te neem van Israel. Grootste dier, nie skapie, die bil. En al wat die bil gedoen het, was net die sonde vergewe. Dit het nog nie versoening gebring of enigiets nie. Daarvoor was die ander goed daar. En dis wat ons gaan behandel. So skryf langs die bil. Versoening. Asos. Kom ons kyk, 14. Daarom het hy die sondofferbil laat aankom. En Aaron en sy seuns het hulle hande op die kop van die sondofferbil gelê. En Moses het dit geslag en die bloed geneem en daarvan met sy vinger rondom die horings van die altaar gestryk en die altaar ontsondig met die bil se bloed. Maar die oorige bloed het hy aan die onderkant van die altaar uitgegooi. So het hy dit dan geheilig deur daar versoening voor te doen. So wat doen die bil? Dit bring versoening. Ons gaan nou kyk wat doen die bil in 'n ander sin. So kom ons staan net hierby, skryf by bil versoening. Dis wat die bil kom doen. So kom daar eers 'n bil moet was. Hy het die versoening kom. Dis al die dele wat Christus vir jou en my as lam kom doen het in die Nuwe Testament. Dis wat ons nou hier uit mekaar uittrek en nou gaan ons na elke individuele dingetjie kyk. Hoekom dit? Waarom was dit 'n bil? Sodat ons kan verstaan. As ek nou so kan sê, die 4 gesigte van Jesus Christus. As ek dit so vanaand vir u kan sê, die 4 gesigte van Jesus Christus. Die bil, die ram, die geheiligde ram en dan die toonbroodjies. Dis die 4 gesigte. En ons gaan kyk, hoekom, waarom sê ek die 4 gesigte van Jesus Christus? Wonderlik, hier, genade, wie, ek het al gespring, ek het al gehardloop, ek het al alles gedoen. Vers 16, verder het hy al die vet, skryf by vriend, vet, heerlikheid van God, wat aan die binnegoed was, en die lap aan die lewer, en die 2 niere en hulle vet geneem, en Moses het dit op die altaar aan die brand gesteek, maar die bil met sy vel en sy vleis en sy mis, het hy buitekant die laar met vuur verbrand, soos die Here Moses beveel het, niks van hom gebruik nie. Vers 18, daarop het hy die brandofferram laat kom, kry daar, nommer 2, tweede deel, tweede gesig van Jesus Christus vanaand, die brandofferram. Brandofferram beteken Christus op die kruis gesterf, voorhangsel geskeur, hy het 'n pad gemaak vir ons, om by die volgende offer uit te kom, die geheiligde ram. Ok, eers die versoening. Tweede, die voorhangsel wat geskeur. Afgegaan in die doodryk, sleutels by Satan gevat, die lam geword, of die ram geword, wat deur die vuur gestap het, want hierdie ram is totaal verbrand. Dit was die manifestasie van Christus, wat die dood oorwin het. Wat die almal van dood uitgetrek het en gesê, dood, waar is jou oorwinning? Graf? Kan nie verstaan wat ek vanaand vir u sê. Wonderlik man. Prys God. Ons gaan dit in diepte behandel. Ek sê dit nou net vir u dat jy kan verstaan waarmee ons besig is, waartoe ons op pad. Ok, so, en Aaron met sy seuns het hulle hande op die kop van die ram gelê. Moses het dit geslag, die bloed rondom die altaar uitgegooi, en hy het ook die ram in sy stukke verdeel, en Moses het die kop en die stukke en die vet aan die brand gesteek. Maar die binnegoed en die poot het hy met water gewas. Mooi. En Moses het die hele ram op die altaar aan die brand gesteek.
Dit was 'n brandoffer as lieflike geur. 'n Vuuroffer was dit aan die Here, soos die Here Moses beveel het. Christus in die doderyk, deur die helse vuur, sleutels gevat, dis hierdie ram. Van die voorhangsel af, reg deur die vuur tot oorwinning. Halleluja! Prys God! Amen. Daarom is hierdie ram heeltemal verbrand word. Niks is gebruik van hom. Onthou jy die lammetjie in Egipte? Moes net so op die vuur, op die vlamme gesit geword het, geen been gebreek nie. Nog 'n manifestasie van Christus wat dit vir ons sou kom doen. Kan jy verstaan vanaf? Right, kom ons gaan 'n bietjie verder. Vers 22. Dis nou die derde offer. Daarop het hy die ander ram, die wydingsram laat aankom. En Aaron met sy seuns het hulle hande op die kop van die ram gelê. Skryf daar ons op. Geheiligde ram. Om Aaron te help om voor God in sy teenwoordigheid te kan staan. As hy hierdie ram nie geoffer het, die tweede ram, die geheiligde ram, kon hy nie voor God ingaan. Wat sê dit vir jou in my kerk vanaand? As ek nie deur hierdie fases gaan nie, dan kan ek nie in God se teenwoordigheid gaan staan nie. En dis wat ons nou moet verduidelik. In hierdie tyd, wat is jammer die tyd is so kort, weet jy? Ek sal dwars deur die nag vir u preek, en nie verduidelik. Dat jy net by hierdie goed kan uitkom en kan sien my genade. Ja, halleluja. Wonderlike goed. Kom, ons kyk gou. Moet hierdie goed gou aan. So, hierdie ram was die geheiligde ram. Amen. Dis die derde offer. Hierdie geheiligde ram. Hier was die voorhangsel geskeur. En hierdie geheiligde ram was Christus Jesus. Wie se vlees geskeur was. En ek en jy kan net deur hierdie ram in die teenwoordigheid van die Allerheiligste God kom. Vorige Jesus se gesig, onthou jy, doderyk. Voorhangsel geskeur. Al hierdie goed, dit was die vorige gesig van Jesus. Die eerste gesig van Jesus, die bul, versoening, vir jou en my gebring. Wat het eintlik versoen? Die mens met God. Amen. Hy kom van die hemel af, hy kom doen die versoening vir die mens, sodat die mens weer met sy God kan kommunikeer, sodat sy God weer onder die mense en in die mense kan woon. Dis die wonderlik, eerste gesig van Jesus, versoening deur die bul. Tweede gesig van Jesus, voor sy hangsel geskeur, deur die doderyk, deur die vlamme, sleutels van die dood in die doderyk, dood oorwin, en daar staan hy, dis die tweede gesig, die ram wat heeltemal gebrand is. Derde gesig, kom ons, hier staan hy, in die plek van die gordyn, die geheiligde ram, Christus Jesus. Aanvaar is die offer deur God die Vader, en sê, dis die ultimate offer, kom, sit in my regterhand, hier is hy. Hy is die ingang na die Vader. Daar's nie ander wy om by die Vader te kom. So, hierdie derde ram is die geheiligde ram. En dit help ons om God, wat heilige God is, sy teenwoordigheid te kom. So as ek nie deur Jesus gaan nie, dan kan ek nie voor God staan nie. Want hy is 'n verkeerde vuur. En net Jesus is aangeneem as die ultimate offer. Daar's geen offer wat ek en jy kan bring nie. Geen werke nie, niks nie. Ek moet glo in hierdie Jesus Christus. Amen. Voor ek in die teenwoordigheid van God kom. Okay. Kom op, almal in Christus. Ag, man. Die. Okay, vers 23. En Moses het dit geslag van die bloed geneem dat aan die regteroorlel van Aaron en aan die duim van sy regterhand en aan die grootte van sy regtervoet gestryk. Wat gebeur hier? Hierdie bloed is van hierdie geheiligde ram van Christus. So wat doen hy nou? Hy's besig om Aaron en sy seuns te heilig deur die bloed van hierdie ram. Wat doen die bloed van Jesus vir jou en my? Dit bring ons by die heiligheid van die Allerheiligste God. Hoe wil hulle die bloed in die Bybel uithaal? Hoe gaan hulle dit dan by mekaar kry? Nee, as jy belief.
ander woorde, alles wat regs is. Want alles wat regs is aan die regterkant van God. Alles wat links is bokke. Dit word verloor. Halleluja. Hy sê regs omdat die AWB is nie. Hy is regs omdat dit geregtigheid van God is. Amen. Oh, halleluja man. Prys die Here. Okay, so sy toon. Hoekom sy toon? Sodat hy nie meer dansplekke toe gaan nie. Sodat as die kar wil indraai, dan wil die kar nie indraai nie, dan ry die kar verby. Soos die Johan Huis gesê het. Want hy toon is nou op die petrol. En hy hande met die regterduim, wat nou die geregtigheid van God deuragtig geword het deur die bloed van Jesus aan sy duim gesit. Daai ding wil nie meer die stuurwiel na die verkeerde goed draai nie. Hy ry huis toe. Halleluja. En hy hoor. Sodat hy net kan hoor wat God vir hom wil hê. Amen. 'n heilige lewe kan lewe. Die wonderlik. Die God vir ons hierdie goed uitgewerk. Hierdie plan, hierdie pad wat hy vir ons voorberei. Kom ons kyk gou die laaste. Wow, man. Vers 24. Dit het ons nou gelees net. Nee, lees dit. Moses het aan ook die seuns van Aaron laat nader kom, so ook die priesters. Met ander woorde, dit wat met die hoëpriester gebeur het, dit het ook met die priesters gebeur. Ek en jy is vanaand priesters in hierdie priesterdom van Christus Jesus. So whatever met hom gebeur het, moet met jou en my gebeur. Ek kan nie nou 'n voorspoedige lewe leef en die kruis neergooi nie, want hy het 'n gekruisigde lewe geleef en ek en jy is kruisdraers. Amen. Ek kan nie agter mamma aan hardloop nie. Sê hy die doopwater uit kom lê die kruis daar. Sê Here, wat se kruis is hierdie? Dis 'n gekruisigde lewe my kind. As jy my navolger wil wees, sê die woord, dan moet jy jou kruis optel en hom dra en my volg. As ander ons wat hierdie doopwater kom, en dan sien hy die kruis en sê, pastoor, wat se kruis is hierdie? Moenie worry oor hom kom. Ek en jy ons lewe voorspoedig lewe. Ons gaan nie oor die berg van omstandighede nie. Nee, ons soek 'n shortcut en ons gaan so nie om. Okay, ons. 24, nog altyd. Moses het ook die seuns, okay. Van Aaron laat nader kom en van die bloed aan hulle regteroorlel en aan die duim van hulle regterhand en aan die groottoon van hulle regtervoet gestryk. Daarna het Moses die oorige bloed rondom die altaar uitgegooi. 25. En hy het die vet, skryf weer, verwys na God se heerlikheid, geneem met die vetstert en al die vet wat aan die binnegoed was. Wat sê die woord van die Here? Soek eers die koninkryk en sy geregtigheid en dan kom jy by die vetgedeelte uit. Maar jy moet eers die koninkryk soek en sy geregtigheid. Die bloed moet eers op jou regter toon wees, op jou regter duim wees en op jou regter oor wees voordat jy die oorvloedige lewe van Christus kan kry en lewe. Kan jy verstaan? Johannes 10 vers 10 sê, ek het gekom sodat jy kan lewe en oorvloed kan hê. So ons kan oorvloedig wees. Weet jy waarom? Oorvloedige rykdom van die hemel, nie sienbare goed nie. Almal wil ryk word. Ja, ons gaan die Here nou wil ons ryk word voorspoedig. My broer, los het. Jy gaan braai, val hy goed. Braai, kom ons kyk. 25. En al die vet wat aan die binnegoed was, en die lamp aan die lewe, en die 2 niere, en hulle vet, en onderstreep die regterbout. Dan skryf langs die regterbout, teken van krag. Waarmee trek ons hierdie? Dis waar die krag is. Skryf daar teken van krag. Dit is so mooi, as ons net by dit kan kom. Vers 26.
En ook het hy uit die mandjie skryf 4de offer. Ook het hy in die mandjie met ongesuurde koeke, wat voor die aangesig van die Here was, 1 ongesuurde koek geneem, en 1 oliebroodkoek, en 1 platkoek, en hy het dit op die stukke vet, en op die regterbout neergesit. Nou moet jy by my bly. Dit nie kry nie, mis jy dit. Ek wil hê jy moet hier skryf, langs ongesuurde koek, Jesus se menslikheid. Wat sê hy? Ek is die brood van die lewe. Wat is dit anders as menslikheid? Maar ons gaan dit in diepte behandel, dat jy dit mooi verstaan. Kerk is hierdie goed kry. So voort. Vers 27. Onthou, hy het alles hier bo mekaar gepak, op die regterbout van hierdie geheiligde ram. Onthou, nie die ram wat heeltemal verbrand is nie, hy is weg, verby. Hier is ons nou by 'n geheiligde ram. Hierdie geheiligde ram, die voorhangsel is nou geskeur. So ons het hierdie geheiligde ram nodig om nou die allerheiligste deel te kan kom. Kan jy dit verstaan? Jy sal dit later verstaan. Kry dit, berg dit net hier. Vers 27. En dit alles op die hande van Aaron en die hande van sy seuns gelê. En hy het dit as 'n beweegoffer voor die aangesig van die Here beweeg. Toe Christus opvaar, hy sê vir Maria, moenie aan my raak nie. Ek was nog nie by my vader nie. Maar gaan sê vir my boeties, ek gaan hulle in Galilea kry. Is dit waar? Maria draai om, sy hardloop na die boeties toe. Die Here vaar op terug hemel toe en hy kom ingestap in die hemel. Met die bloed. Sy bloed. Hy die lam. En hy kom ingestap in die hemel. En God die Vader sit op sy troon. En voor sy troon staan die ark. Ons het dit nou die dag gepreek daaroor. In Openbaring, hy sê die Here die hemel oopgemaak en almal het sy ark in die tempel gesien. Nou weet jy? Right. So Christus kom ingestap in die hemel. En hier sit God die Vader. En hy kyk na Christus die lam. En Christus vat die bloed en hy sit dit op die altaar. En hy is besig om versoening te bring, soos wat Aaron dit op die aarde gedoen het, vir die hele mensdom, met sy eie bloed. Rein, geen gebrek, hy die lam, onberustelik. Hy staan daar en hy sit sy eie bloed op die altaar. En God kyk na die bloed, en onmiddellik, toe hy die bloed sien, toe sê hy as vergifnis vir jou, kom, sit hier op my regterhand. Maar toe hy inkom, toe kom hy in, en hy wyf vir die Vader. Toe dis dan wie wat daai dag. En ek dink sy mens kan dit sien, en replay, en weer replay. Hier kom Christus, en hy staan voor God die Vader. En hy wyf vir homself, hy sê offer. En die pa kyk hom so, en hy is tevrede met hom. Halleluja. Weet jy wat? Nou kyk pa vir jou en my, deur Christus Jesus. Hy is tevrede met jou. Dis so. Sit Dis hom. waar. Amen. Want ons is 'n instrument van onsself. Oké, waar is ons by die koekies? 27, 28. Daarop het Moses dit uit hulle hande geneem en dit op die altaar, bo op die brandoffer, aan die brand gesteek. 'n Wydingsoffer was dit as lieflike geur, 'n vuuroffer aan die Here. Och, ek dink ons net nie so. Is dit die oulike goedie? Amen. Ons het dit nog eens behandel nie. Amen. Ons het nog net die skrif gelees. En ek kan nie sien, hier wat, excuse as ek het nou vanavond lees. Ek het so 'n braaitjie, daar by die huis. En as ek nou, voorreg is om 'n stukkie wors, iets daarop te kry, dan ek keer, of 'n spoeg loop uit my mond uit. Het dit al met nie gebeur? Jy is so lus vir daai ding, nou broer, jy dink aan hom, dan jy verskielik dan voel jy, my mond afveer. Dis of jy hom ryk, dis of jy hom sien, dis of jy hom kan voel. Ek proe hom al. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? As die
Here deur sy Heilige Gees vir u net daai lus vanaand om die tong kan gee. Amen. En die sê wie maak nie saak wat gebeur nie. Volgende Sondagmôre kom luister ek na To Be Continue. Amen. Ons was altyd toe seker klein kindertjies was ek weet nie wie versamel wie as hulle was hier so baie met my sizes. Ons het in Germiston toe. Daar was so Saterdagmôre, wat is dit 20th century? 20th century. Ja, so fliek dit. Ja. Dan ons die bus gevang. Rydies. Dan ry ons fliek. Dan dit daai tyd was nie soos vandag nie. Mag. Anyway, dan gaan ons nou daar, dan sit nog kyk ons nou byskoop 10:00 die oggend se show. Kyk ons. Dan hulle Zorro daar met 'n perd. Want Zorro altyd so gedonk daai tyd se musiek. Jy onthou dit seker, jy het dit gesien al man. Ja. Wie? En dan ewe skielik kom al op die stuk wat nou die belangrikste is. Dan staan daar To Be Continue. Next Saturday 10:00. Ja. Wie dat is so maar jy wou nou daai ding gekyk het en nou moet jy so. Nou dis hoe ek wil hê. Ek bid vanaand my gebed is in die Heilige Gees in die hart so werk. Amen. Amen. Dat jy nie van huis toe gaan nie. Dat jy sê nee man, kom ons maak hierdie show klaar. Prys God. Mag die Here u seën. Ryklik. Moenie volgende week mis. Ons kom by volgende week by die dieptes uit. Sodat jy kan verstaan volgende Sondagmôre wat beteken die broodjie? Wat beteken hierdie vet? Ons gaan in die dieptes van die heerlikheid sodat dit oop is vir jou. Moenie dit nie mis nie. Ek vra jy mooi. As jy hierdie goed kry, gaan jy Christus in sy volheid verstaan. Jy gaan die 4 gesigte van Christus sien. Jy het nie eens geweet hy het 4 gesigte. Hallo. Amen. Jy het nie eens geweet nie. Jy het nie eens geweet dat ons nog in Openbaring gaan uitkom. By die kalf. En by al die gesigte, die leeu. En daai 4 gesigte van die Here nie. Ons moet eers hier, want eers nie. Hier is nog nie. Hoe gaan ek dit nou vanaand sê? Voorbereid om met daai groot goed uit te kom. Ons moet eers hierdie pad loop. As ons hierdie pad loop, dan gaan ons verstand oopgaan. En dan kan ons die groot verborgenhede van die Here verstaan. So kom ons kom by hierdie verborgenhede van God uit. En as jy nie kom, dan is dit nie my skuld. Ja, ek sal die DVD kry. Die salwing van die Here is hier. En hy beweeg. En hy werk op mense se harte en lewens in. As jy die DVD kyk, dan ervaar jy dit. Ekskuus, jammer as ek dit moet sê. Dis soos letter. Ja, jy's alleen. Ja. Jy's alleen. Dis alleen. Oh, jy al alleen gaan brand? Nie 'n vriend nie, niks nie. Jy staan daar onder die boom, jy braai jou stukkie vleis en jy dink, ag, Here, as dit tog maar net 'n maatjie gaan. Iemand haat dit wat jy by hom gesê het. Die Here, Kan jy verstaan? dit is goed. Nee man, prys God. Kom! Ons gaan groot goed leer. Amen. Prys die Here. En jy gaan by hoogtes uitkom en jy gaan sê, die wêreld sien my nooit weer. Dis Want nou weet ek die Bybel is waarheid. Amen. Ek het geloof gekry in Christus Jesus. Want dis wat dit doen. As jy goed vir jou oop gaan, dan kry jy dadelik geloof. Ja, die Bybel is die waarheid. Want daar bewys hy dit en daar bewys hy dit en daar bewys hy dit. Sien jy, dan wil jy sommer opspring in die banke. Jy wil nie eers wag dat jy ook klaar preek nie. Sê ek het geloof in Christus gekry. Halleluja. Is daar iemand wat wil opstaan? En sê ek het geloof in Christus. Halleluja.
Goeienaand almal. Ek wil die Here baie sê, baie dankie dat ek vanaand hier kan staan. Eintlik is ek baie skaam, want die Here is my iets vreeslik om hier te staan. Maar ek wil net sê dat ek kom al in die kerk vir 10 jaar en in 10 jaar het ek die Here gedien. 7 maande dien ek hom en in 3 maande dien ek die wêreld. En dan 9 maande dien ek die Here en dien ek 2 maande die wêreld. En dan dien ek weer 8 maande die Here en 4 maande die wêreld. En so was my lewe die afgelope 10 jaar. En ek het net verlede jaar September toe kom ek tot 'n besluit. Ek was al 4 keer, ek wil nou nie al die stories vertel nie, maar ek was al 4 keer dat ek by die dood omgedraai. En ek was lang tyd in die hospitaal. Hulle het op stadiums al, daar was terapeute oor my, wat vir my sê, jy gaan nooit in jou lewe weer loop. Hulle het my reisstoele geskryf by die hospitale. En hulle sê, van die reisstoel saam huis toe, want jy gaan in jou lewe nie meer loop. En ek het net verlede jaar September, toe kom ek op 'n punt, toe voel ek, soos die Engelsman sal sê, ek is nou bezig om my lap te push. Jy weet dat die Here my al 4 keer daar diep uitgehaal en elke keer gooi ek het terug in sy gesig in. En verlede jaar, soos ek sê, September, toe besluit ek, jy weet, sommer moet ek 'n plan maak. En toe het ek 'n geveg gehad. En ek het die geveg deurgestoei. En jy weet, ek moes besluit, hoe kan ek nou maak, gaan ek nou weer vir 6 maande die Here dien, en dan weer vir 3 maande die wêreld, of wat gaan ek nou maak? En ek sê, ek het 'n groot geveg gehad, en toe het ek besluit, ek gaan nou die Here alleen. Ek gaan nie weer die wêreld dien. Amen. Ek het my vanoggend laat doop. En ek loop nou die smal paadjie en dit gaan miskien vir my moeilik wees. En ek wil hê julle moet almal vir my bid dat ek op die regte pad sal bly. En ek wil verseker Marie sê, baie dankie, sy 10 jaar, is hy my nie gelos nie. Ek het aan met rond by haar aangekom, en nou vloek ek al. Jy weet, en dit is nie reg, en sy elke keer dat sy oor dit kyk, sy na die vorige pastoor toe gekom, toe het ek sê, wat maak ek met die man? Hy maak my raad op. Toe het hy maar uit 'n grap uit waar gesê, daai ou is jou skierpappie. En jy weet, op die helling het sy my raad deurgekry en ek wil vir haar sê, dankie. Ek weet, soos ek sê, ek is nog onder hierdie doopwater en dit is my lekker om die Here te dien. Amen. Ek bly by mense, ek bly by my niggie, agter in 'n bachelor woonstel. Nou hulle is mense wat elke Vrydag aand as hulle van die werk afkom, dan is dit dan voor haar borrelstoor toe gaan en kaste bier en braaivleis. Dis elke Vrydag se ding. En soos ek sê, van September af, nou dan kom my niggie se man by my, dan sê ek, Geheilig, kom jy saam ons braai. Dan sê ek, Deel, ek gaan my die braai skiep. En dan sê hy, man, drink net een. Dan sê ek, Deel, ek wil nie een hê nie. Naderhand dan haal hy die een vir my uit die huiskas uit. Dan bring hy hom vir my. Dan sê hy, asseblief, maar net hierdie een. En ek kon dit weerstaan vir 4 maande lang. Dan sê ek, soos 'n klein seentjie. As hy sy rug op my draai, dan sê ek, yes! Ek kom weer, kom ek die duiwel wegstuur. So ek wil net vra dat julle almal asseblief my sal bid. Ek weet dit is 'n moeilike pad, wat ek weet nie 'n maklike, lekker pad daar. Maar daar gaan versoekings in my rigting kom. En ek wil hê julle moet vir my bid dat ek dit sal verstaan. Amen.